het julle klas gevat en ek het geslagkolom ingesit. Ek hoop ek's reg met almal. En die doel van hierdie is, ons gaan nou 'n funksie leer wat toetse kan doen en basies vir ons 'n antwoord kan gee gebaseer op daai toets geslaag of gedryf word. OK, en die funksie se naam is 'n if. If. Nou voordat ons dit gaan doen, gaan ek net eers vir jou wys hoe werk die toetsgedeelte. OK. Nou kom ons doen net 'n eenvoudige toets. Nou ek kan basies vir die rekenaar 'n vraag vra. Ek kan vir die rekenaar vra of 'n spesifieke sel, as ek hom toets, kan ek toets of hy aan 'n spesifieke waarde voldoen. So ek kan toets of Marlies manlik is. OK. So kom ons doen dit. Ek gaan enige funksie of formule begin met mos met is gelyk aan, nê? So is gelyk aan, watter sel gaan ek toets vir dit? B2, nê? So is B2 gelyk aan M, want M is manlik, nê? En nou gaan jy sien gee hy vir my 'n false of 'n true. Vir almal wat manlik is, gee hy vir my 'n true en vir almal wat vroulik is, gee hy vir my 'n false. En as ek die teenoorgestelde doen en ek sê is daai gelyk aan V vir vroulik, jy sal sien hy's nie case sensitive nie, dan gee hy vir my 'n true. So daai stukkie op sy eie staan bekend as 'n logical test. Ek toets 'n spesifieke sel met behulp van 'n operator, soos 'n is gelyk aan of 'n groter as of 'n kleiner as of wat ook al, vir 'n spesifieke waarde, soos 'n vroulik of manlik of something. OK. Goed, so wat ek nou kan doen, kom ons vergeet net van daai vir 'n oomblik. As ek gaan nou met behulp van 'n if-funksie, dit stel dat hy outomaties vir my wys. Almal wat manlik is, moet 'n hoed bring en almal wat vroulik is, moet 'n serp bring. Kyk. So die funksie lyk so. Is gelyk aan if. En ek gaan hom met my fx builder, met my function builder doen. En jy sal sien ek maak altyd my hakkie eers oop sodat ek nie hoef te gaan search as ek fx maak nie. Hy maak klaar vir my funksie argumente oop. So jy sal sien die syntax is eers die logical test en dan het ek 'n value if true en 'n value if false. So in plaas van dat daar staan true of false, kan ek actually 'n custom value insit en ek kan iets anders insit. So die logical test gaan dieselfde lyk. Ek gaan nie om weer begin met 'n is gelyk aan nie, want daar's klare is gelyk aan daar by die if. OK. So ek gaan sê is daai, kom ons doen hom maar weer dieselfde vir in dieselfde volgorde. So ek gaan sê is daai gelyk aan M vir manlik. Jy sal sien ek sit die M in aanhalingstekens, nê? OK. Nou, die value if true. So as daai toets geslaag word, dan moet die persoon 'n hoed bring. Anders as die toets gefail word en die antwoord is vals, moet die persoon 'n serp bring. En jy gaan sien hy's nogal slim genoeg by hierdie value if true of false om vir my sommer self aanhalingstekens in te sit. Maar as iets nie self werk nie, dan moet jy self dit gaan doen. Jy sal sien alle tekswaardes kry aanhalingstekens. Sien jy hierbo? Goed, so dit is hoe dit op die einde van die dag lyk. If B2 is groter as of is gelyk aan 'n M, komma, dan moet hy 'n hoed bring. Anders, komma, value if false, moet hulle 'n serp bring. OK. Presies dieselfde. So as ek gesê het as hy vroulik is, dan moet hy 'n serp bring, anders moet hy 'n hoed bring. Ek kan dit presies andersom ook doen as ek wil. OK, en dan gaan jy sien outomaties gaan hy vir my al die vrouens se serp wys en vir al die mans se hoed wys. En jy sal sien ek doen dit een op 'n slag, nê? Nee, ek toets vir Marlies apart, ek toets vir Kylie apart, en vir Hanli apart. Ek toets een sel op 'n slag of hulle manlik of vroulik is. OK.
okay. Maar, net soos wat Armin nou gesê het, ek kon het andersom opgedoen het. Ek kon gesê, if daai gelijk is aan vroulik, dan moet hulle een ser bring, anders moet hulle een hoed bring. Ek kan het precies andersom opdoen en hy gaan diezelfde uitwerk. Ek kan kies wat sy kant om ek die toets wil doen. Okay. Goed, kom ons kyk na nog een voorbeeld. Gewoonlik werk een mens met een if meer met getalle. So, julle weet ons hoe werk die klaskompetisie by die school, nee. Ek is seker nou dat Brightwater Commons weer meer restaurante en goeders het, sal ons seker weer ontbyt gaan eet by een van die restaurante. So, as die voogklas die fondsinsamelingsdoelwit bereik het, dan kan julle actually gaan ontbyt eet, anders te gaan sit jy droë mond hier so by die school. Nee. Ok. Goed, so hier is nie regte getalle nie, hier is nie totaal opgemaak, maar ons sê dat as die fondse wat jy ingesamel het, meer of gelijk is aan die doelwit wat jy moet bereik, jy moet R7000 insom, dan krijg jy ontbyt. Nee, anders krijg jy niks nie. So, kom ons kyk hoe sal een mens dit skryf. Ons sal sê, if C2 is groter of gelijk aan B2, dan krijg allemaal ontbyt, anders krijg hulle niks nie. Nou, as ek wil hê, dan moet niks in die sel wys nie, dan sit ek 2 dubbel aanhalingstekens direct langs mekaar, sonder een spasie, sonder niks nie. Sien jy hoe eindig hy op daarbo? Niks aanhalings, daar is niks tussen in nie, en dit is dubbel aanhalingstekens. Ok. En dan gaan hy automaties by die klasse wat te min ingesamel het, vir my wys as hulle te min ingesamel het. Ja. Ja, maar op een totale andere manier. Niks met die feit te baie. Ok, goed. Kom ons kyk na een berekening. So, ek gaan hier so een berekening nou uitwerk. Is al enige van julle hier so wat al gewaiter het? Ok, paar van julle. Ek het gewaiter vanaf ek 14 jaar oud was, totdat ek 20 was. 6 jaar gewaiter. Van graad 8 tot eerste jaar. Wimpy, toe Mug & Bean, toe News Café, toe Bugatti's. Nee, eerst Bugatti's, toe News Café. Toe besluit ek, nou kan ek nie meer. Ok, so, waiters kry kommissie, nee? Jy kry sales, jy kry percentasie op sales. So, kom ons kyk net eers hoe werk mens kommissie percentasie uit. Jy sal sê, die sales maal met, kom ons sê, jy kry 2% kommissie, dan sal het wees maal met 2 op 100. Dis hoe mens percentasie uitwerk. Of jy kan ook sê, die ander optie is om te sê, die sales maal met 2%. Jy kan dit doen, hy werk dieselfde uit. Hy wys nou net nie die decimaal nie, maar, hey, come on. Sy, of jy kon sê, die maal met 0.02. Alle allemaal werk precies dieselfde uit. Dis die 3 opties. Moet by sy gauw. 2 op 100, maal met 2%, of maal met 0.02. Dit werk allemaal 2% van die bedrag uit. Ok. Goed. So kom ek wys jou nou. By die restaurant, hierdie is ek en my vriende wat allemaal saam gewaiter het. By die restaurant het het so gewerk, ons het 2% op sales gekry, maar omdat hulle wou hê, ons moet baie verkoop, het hulle gesê, as ons die target reach om meer as R5000 vir die aand te verkoop, dan kry ons 5% kommissie. So allemaal het gemik en gekyk of ons dit kan reg kry. Kyk, en dan kry ons baie meer. So, dan lyk die if so. So het gesê, if die sales is meer, want hulle het gesê, meer as 5000, hulle het nie gesê 5000 of meer nie, so meer as 5000, nou die value of true is hierdie keer nie woorde nie, hierdie keer gaan die value of true actually een som wees, so as hulle meer as 5000 rand verkoop het, dan kry hulle 5% kommissie, dan is dit die sales maal met 5 op 100, dan is dit die kommissie, anders is die kommissie, die sales maal met 2 op 100.
Goed, so die value of true en die value of false kan een som ook wees. Dit hoef nie een woord te wees nie. En daar gaan jy sien, werk hy dit automatisch uit. En as iemand dan nou meer verkoop het, en Jonathan het 5210 rand of 5201 rand verkoop, dan werk hy self sy kommissie vir hom uit. Maar as Jonathan precies 5000 rand verkoop het, wat nog nie, wat nog 2% kommissie is, nee, dan werk hy net vir hom 2% van die sales uit. Maar as dit 5001 is, dan kry hy 5% kommissie. En al die hele ding werk automatisch. Is nogal cool, nee? Oké. Okay. Goed, so wat ons nou gaan doen, is luister nou gaf my mooi. Kijk, ga gaf my saam op bladzij 201. Maak gaf my bladzij 201 oor. So schou. Jy kan vir my word oopmaak. Jy kan een if vraag in het praktische vraagstel beslis verwag en jy kan een if vraag in het theorie vraagstel ook kry, want jy moet weet hoe om een if te lees. Jy moet weet hoe werk hy. So, die eerste activiteit, activiteit 1, nummer 1. Ek gaan die eerste ene gauw saam met jou doen. So, A2, of kom ons sê B2, se antwoord gaan wees. Kom ons kyk. Die bedrag, kyk gaan saam met my op bladsy 201. Die waarde in A2 is 40. Die funksie in B2 sê, if A2 groter gelyk aan 40, dan slaag, anders dryf. So, die antwoord gaan wees, slaag, nee? Kyk, so dis my eerste antwoord. So ek wil nou hê, jy moet vir my nou vir B3, 4, 5, 6, 7 al die antwoorde skryf. Voordat jy dit doen, net gaga vir jou wys, wat is die ander operators wat jy alles kan gebruik. Gee net gauw oomlik, ek wil net gaga vir jou demo. So jy gaan nou jou antwoorde so skryf, B2, B3, B4, dit gaan die antwoord wees. Okay. Net gaan vir jou wys, die operators wat jy kan gebruik in 'n if, gaan wees groter as, kleiner as, groter gelyk aan, kleiner gelyk aan, is gelyk aan, daai beteken nou weer, nie, nee, dit beteken not. Okay. En as jy wil aandui dat iets blank is, dan doen jy mos dit nou nie, dubbel aanhalingstekens. Ok, so jy kan byvoorbeeld toets of iets gelyk is aan 'n blank, deur so te sê, is A3 gelyk aan 'n blank. Jy kan dit byvoorbeeld doen. Ok, goed, jy gaan vir my nou aktiwiteit 1 nummer 1 doen in Word, en as jy klaar is daarmee, gaan jy aan met aktiwiteit 1, nummer 2. En dan sal ons nou, wanneer allemaal klaar is, die eerste ene merk. Ek window demo vir jou, dat jy net gaga jou antwoorde kan kyk asseblief. Kyk gaga jou word antwoorde. Ek het hier so vir jou die antwoorde in Excel. Die eerste ene was slaag. Die tweede ene was manlik. Die derde ene het die toets gefail, want hy is A4 kleiner as 200.000. Nee, sy antwoord is vals. So dan kry hy die value if vals. Hy kry geen verhoging. Sien jy? Hierdie ene is A5 groter as 1000. Nee, hy is gelyk aan 1000, so hy is 5 maal A5. So sy antwoord gaan wees 50. B6 se antwoord is onderskeiding.
en B7 se antwoord is verkeerd, want A7, die toets is A7 nie gelijk aan 50, true, so value of true is verkeerd. Kijk.